Is daar iemand in die musiekbedryf wat jou inspireer of wat jou beïnvloed het om musiek te begin professioneel maak? Sjoe. Ek is die grootste 80s fan in die wêreld. Soos 80s is die 80s era was amazing geweest. So daai kunstenaars het net 'n nuwe era begin. Dit is wat ek wil doen. Ek wil 'n nuwe era begin in ons generasie met musiek, nuwe klanke, alles. En die 80s het dit gedoen. Hulle het nuwe klanke begin. Die 90s ook, die 2000s ook. So ons moet nuwe eras nou bou vir ons generasies vorentoe. So, die wat my inspireer het, ek is mal oor Bernice West. Sy het 'n wonderlike, ongelooflike stem en sy meng haar geloof en haar talent. Meng sy om musiek daar buite te sit wat mense kan aanklank vind by, en sy het ook haar unieke stempel op haar musiek gesit wat vir my ongelooflik is. So Bernice West, Sondagkraal, hulle is, ek gaan weer oor hulle praat. Hulle is so talentvol en ongelooflik en laat ek sê underrated. Ek dink hulle behoort die hele wêreld te hê op hulle musiek, want hulle musiek is ongelooflik. Rolf Fritz, die skrywer, skryf van die hart af. En kan ek sê my vervaardiger, my producer, Kelvin Botha, hy inspireer my baie, want hy het musiektalent en die manier hoe hy my unieke klanke in my musiek sit is ongelooflik. So dit inspireer my net om nog daar buite te sit. So dit is so spesiaal. En dan alle plaaslike kunstenaars deesdae, soos almal wat hierdie unieke goed uitbring. Ek weet ek gebruik uniek baie, maar dit is vir my so spesiaal. Mense wat hulle eie klank daar buite sit en mense wat stories vertel. Lori Karel, Valiant Swart, hulle het stories vertel in hulle musiek. En dit is vir my so spesiaal as mense stories vertel deur hulle musiek. So dit is wat my inspireer, al daai, en dis baie spesiaal.